Vader, hoe wonderlijk is het dit vanochtend om die naam groot te maken. En te kan verheerlik en te kan verklaar, U is die grote God. Vader, het is so asof daar net in ons binnenste net een uitroep is na U vanochtend. Heere, uitroep na U om net ons aan te raak, Heere, om net te verklaar, U is ons allerhoogste God. Vader, vanochtend soos ons voor U staan, weet ek, daar is baie behoeftes, situaties, in baie van ons eie levens, ons familie, ons kinders. Maar vanochtend is het, Vader, dat ons net uitroep na U, en sê, U naam is bo alle ander name. Heere, U naam is bo alle situaties en omstandighede, en ons verklaar U naam oor dit in Jesus naam. Ons dink juist vanochtend ook aan alle mensen wat COVID onderlede het. Vader, U raak elkeen aan vanochtend in Jesus naam. Vader, U stil hulle lichame, U raak net aan, die koers sal weggaan, alles gaan net normaliseer in hulle levens, in hulle omstandighede. Ons die U naam is bo alles, Here. En ons loof U daarvoor in Jesus naam. Amen. Goeiemôre aan almal. Môre dokter Gerry. Ek het nog net twee mense gedruk vanoggend. Ek het gevorder. Ek voel heel eensaam, ek moet sê. Dis nie lekker nie. Maar het is een voorreg vir my om vanoggend weer een bietjie met julle te kan gesels en dit wat die Here op my hart gedruk het met julle te deel. Kom ons maak ons oë toe en ons vra die Here se seën vanoggend. Vader, dank je dat U ons harte sal stil maak vanoggend. Berei ons voor om U woord te ontvang. En Vader, help ons ook om dit wat ons ontvang vanoggend, om het toe te passen in ons levens, om het uit te draaien daar buite en vast te houden dit wat U vir ons gegee het. Heere, vast te houden U beloftes voor elkeen van ons. En ons loof U daarvoor, Heere, en ons dank U daarvoor in Jesus naam. Amen. Ek het die afgelopen 2-3 jaar, of sê maar 1-2 jaar, het ek baie gepraat oor identiteit. En ek dink, dis die ding wat die Here die afgelopen tyd redelijk baie op my hart geplaas het, is om te gesels of om mense te praat met identiteit. Vooral as dit kom by ons jong mense, en ek dink, dis een area van ons levens, want ek glo dat elke van ons op een dagelijkse manier geconfronteerd word oor ons identiteit, wie ons is. Nou, as ek die vraag vanochtend vir julle moet vraag, as ek nou moet vraag, iemand kom na jou toe, en hy vraag vir jou, of hy groet jou, en hy sê hallo, en hy vraag vir jou, wie is jy? Hoe gaan jy die persoon antwoord? Wie is jy? So, die makkelijkste antwoord is om te sê, goeiemorgen, ek is Rewijn de Pree. En dis dit. Maar die persoon wil weet, wie is jy? Wie is jy werkelijk? Wie is jy? As dit, okay, fine, ek is een getrouwde man, ek tersie as my vrou, ek is een pa van 3 kinders, ek is een predikant. En op die ouwe end van die dag is dit nie werkelijk wie jy is nie. Want, een paar jaar terug, ek dink, het sê 20 jaar terug, was ek nog in die politie gewees. So toe was ek een polisman, so iemand dan gevraag, so ek sê, ek is een polisman gewees. 26 jaar terug was ek nog ongetrouwd gewees. 25 jaar terug was ek nog nie 'n pa nie. So dit wat ek werkelijk is die afgelope tyd, of hoe ek myself sien, is nie eindelijk wie jy is nie. En wie weet, oor 'n paar jaar van nou af word ek oupa.
Ek sien uit na dit. Oor 'n paar maande word ek 'n skoonpa. Maar dit bepaal nog steeds nie my identiteit nie. Dit sê nog steeds nie wie ek is nie. Nou, oor die afgelope tyd, oor die al die jare, het dit gekom, dat mense van jou kinderjare eintlik, het dit gekom dat soos ons groot geword het, het mense jou gelabel. Jaco, ek wil hier met jou voorstaan. Hy is altyd my dummy. Het mense, maar jy boe, mense het jou gelabel, van kinder daar af, het mense goed op jou geplaas, bordjies op jou gehang of, een sticker op jou geplak en gesê, of jy is een goeie ou, hy is een goeie atleet, hy is een goeie sportman, of hy is dom en hy is onnoosel, weet jy waarvan hy praat nie, en ek dink baie keer, is dit vir alles ou kom in die skoolfaktor, of vir die skooltyd, waar onderwysers baie die mag het, oor wat hulle oor valkinders spreek, en het is so dat wanneer mense oor ons spreek, dinge oor ons spreek, dan begin hulle jou label. Hulle spreek oor dit wat hulle sien, of wat hulle waarneem. En so kom hulle, dan sê hulle vir Jaco, nou Jaco, jy is niks werd nie. Jaco, gister toe jy gewerk het na een plek, het jy die verkeerde skroef by die verkeerde plek ingedruk, is jy stupid, is jy dom? En hulle sê, jy is dom. Jaco, jou ouers was nog alle jare arme mense gewees. Jy sal nooit, ooit in jou leven iets anders te wees nie. Jy gaan arm bly. En Jaco, jy is maar net een sieklike mens. Daar sal nooit ooit gezondheid in jou leven kom. Kijk om nou gesit. Dit is nie rarig so nie, hoor. Maar dis hoe mense ons label, dit is wat gebeur wanneer ons by skole is, by besighede is, of waar ook al, mense begin goed oor jou uitspreek. En dan word dit wat uitgespreek het word, deur ons ingeneem, en ons begin het glo. En dit word deel van jou identiteit. En dit is belangrik dat ons lees wat in Spreuke 18 vers 21 staan. Want hy sê, die tong het die mag oor dood en lewe. Hulle wat lief is om te praat, moet saamleef met die gevolge van hulle woorde. Daar is mag in dit wat ons sê. Ons het die mag in ons mond om lewe te spreek, en ons het die mag in ons mond om dood te spreek. En dit is nie net onderwysers, net by ons ouerhuise. Het ek al soveel gesien dat kinders wat by ons sit vir berading praat oor hoe sleg het my pa my gesê. Ek was nooit goed genoeg in my pa se oë nie. Nooit nie. My een boetie was altyd voorgetrek by die ander ene, want hy het rugby gespeel. Ek kan nie van rugby nie, ek hou van klavier speel, of ek sing. So word daar dinge oor ons gespreek en die krag wat ons het in ons woorde, die krag wat mense het in hulle woorde, hulle besef het nooit nie. Maar so spreek hulle het oor mense. As daar een ding is wat ek graag wil hê, ons moet bewus wees van, soos ek en jy hier sit vandag, is ons een saaddraers in ons menswees. Dit beteken met alles wat ons sê, versprei ons saad. En dit is wat die woord sê, hy sê daar, die tong het die mag oor dood en lewe. Hulle wat lief is om te praat, moet saamleef met die gevolge van hulle lewe. So ons het die mag om saad in mense se lewens te plaas. Maar ons doen baie keer soveel negatiewe saad, wat op die ouwe vandag een negatiewe effek op baie persoon sal hê, die dag as hy 30, 40, 50 jaar oud is. Maar ons het die mag ook om goeie saad te kan saai. Maar ek besef een ding, is dat ons baie keer spreek dieselfde dood oor onsself. Ons spreek dieselfde dood oor ons eie omstandighede, oor ons eie lewe, ons familie, ons gesin. En dit is maar so, as jy iets goeds of afbrekends
sê jy dat iemand plaas hier die saad in die kindse lewe of die persoonse lewe. Een hele paar jaar terug, en ek denk van die ouens wat die sit, jeug wat die sit sal kon onthou, ons het een jeugkamp gehad. En dit was eintlik die heel eerste jeugkamp wat ek nie bygewoon het, maar die een wat ek basies gepreek het op. En ek het werkelijk by die Here gestaan, en Here help my om by die regte thema uit te kom, om by hierdie kinders se harte uit te kom, om hulle menswees uit te kom. En een aand het ek gesit, of ek slaap en ek lê en slaap. En een aand het ek gelê, en ek het in my geestes oog het ek 'n spieël gesien, en ek het 'n jong man gesien staan in die spieël, en hy het vir homself gekyk. En hy het vir homself vinger gewys, en hy het vir hom gevra, wie is jy, en wat het jy met my gedoen? En daar het ek besef dat die titel van die jeugkamp is, wie is jy en wat het jy met my gedoen? En dit het gehandel oor juist oor ons kinders wat in 'n fase in beweeg van laerskool na hoërskool, wat in 'n mondig fase in beweeg, wat besig is om sy identiteit te verloor, want hy weet nie wie en wat hy werklik is nie. Ek het daai tyd het ek gesê, weet as 'n kind kom op kleuterskool, dan kom hy tot op 'n vlak waar hy die oudste, die grootste die in sy graad is of in sy ouderdomsgroep is. Dan gaan hy kleuterskool, dan gaan hy laerskool toe, dan begin hy weer by heel by onder, dan sy weer niks. Dan werk hy homself deur die jare op en kom by in graad 7, dan sy sommer hoofseun en hy's 'n leier. En dan sy weer ietsie en dan eweskielik gaan hy hoërskool toe en dan begin hy weer onder, dan sy weer niks. En so werk hy homself tot 'n matriek. En dan kom hy universiteit toe en dan begin hy weer onder, dan sy weer niks. En so speel hulle met kinders se emosies of met hulle identiteite. Een oomblik is hy daar, die volgende oomblik is hy daar, jy kom net nie agter waar is ek in my lewe met my identiteit nie. Maar een ding kan ek verseker vir julle sê, en dit is hier waar julle vanoggend sit, elke van julle het iewers 'n goeie saad of 'n slegte saad in julle lewens ontvang, wat julle vandag mee deel. Ek kyk baie keer of toe ons daai tyd ek nog gesuis het om mense vir jou te hê om te hoor van waar die saad van hulle lewens, die probleme, die vrug wat hulle nou het, waar die saad of die wortel van die probleme is, waar dit ontstaan. En die meeste van dit is dit in hulle kinderjare of hulle tienerjare. En vandag is dit dat ons sit met daai leen in ons lewens. Vandag is dit dat ons sukkel om van daai negatiewe goed wat oor ons lewens uitgespreek is, ontslae te raak van. Want ons het daai leen het ons geglo. En dis hoe dit is hoe dit werk. Dit gebeur maar so dat wanneer iemand iets vir jou sê, jy hoor dit en dit gaan in jou gedagtes in. Jou gedagtes het 'n filter. Baie mense se gedagtes het 'n filter en hy sal onderskei wat is reg en verkeerd en hy sal verwerp. Maar baie mense is nog nie op baie posisie nie. Hy vat dit wat gesê word. En die oomblik as hy het gevat het, word dit in sy hart geberg en dit word 'n waarheid. En dit word deel van sy identiteit, wat ook al wat oor hom gespreek is. As ek vir julle wat ouers is vanoggend, wat kinders het, goeie raad gee, veral jong kinders wat nog op laerskool is en net voordat hulle hoërskool toe gaan, is gebruik die tyd om met jou kinders te spandeer. Ons het daai ding in ons huisgesin het ons daai ding gedoen wat ons elke middag ons hoofete gehad het en ons kinders het van skool af het ons gesit en ons het gepraat. Ons het met ons kinders gevra hoe was julle dag geweest? Wat was goed geweest? Wat was sleg geweest van daai dag? En dan het ons gepraat en dan vinnig sê weet, die kinders was lelik geweest of 'n onderwyser het op my geskree. Dan het ons daai geleentheid gebruik gemaak om met daai kind te kom praat of met ons kinders te kom praat en sê, okay, wat doen ons nou? Kom ons vergewe die onderwyser, miskien het die onderwyser nie 'n goeie dag gehad nie. En ons het geleer hoe om te deel met dinge wat oor jou gespreek word. Sodat hy nie met daai leen sit, invat, en eendag sit hy met die vrug van daai leen wat oor sy lewe gespreek is.
Dit is belangrijk wat ek vir julle as ouers wil vra, spandeer tyd met jou kinders. Gesels met hulle, hoor hoe was hulle daar gewees. En as daar enige negatieve goed gekom het, om in die plek te kom, jou kind te kan bedien, om te help om uit die negatieve situasie om te draai na iets positiefs. Leer om die persoon, die maaikie of die onderwijzer of wie ook al, leer om die persoon te vergewe. Want ek geloof, dit is een van die belangrijkste dinge wat ons kan doen, is om te vergewe. Want as jy met een wrok rondloop in die persoon, is jy connected met die persoon. Dit is nie net een bedieningstyd nie, maar het is een tyd om kinders te leer hoe om situasies te hanteer. Nou as jy vandag, wat ons hier sit vanoggend, en as jy een taak op jou opgelê word vanoggend, as jy by een plek moet kom, as jy by een nieuwe werk moet instap, of jy is vanoggend in een nieuwe, of onlangs in een nieuwe verhouding, wat denk jy van jouself? Hoe spreek jy jouself aan in daardie situasie? Is jy een persoon wat vol hoop is? Is jy een persoon wat vertrouwe in jouself het? Ek het baie vertrouwe in myself gehad, en teendeel, denk ek, ek was een baie negatieve persoon, makkelijk negatief gemaak. Ek denk een situasie het ek altijd groter gesien as wat hy is. Totdat ek op een punt gekom het, wat ek besef het, dit wat ons spreek, maak die situasie groter. Maar eindelijk wat het eindelijk gebeur is, dat jy jouself sien, en jy sien die situasie voor jou, en hy staan soor een berg, hoe meer jy die situasie aanspreek, op een negatieve manier, hoe meer gee jy voedingsstof vir die situasie om groter en groter en groter te word. Maar in teendeel eindelijk sien jy jouself klein. Die situasie is daar, maar jy begin eindelijk jouself afbreek, kleiner en kleiner en kleiner, dat jy in een punt is, dat die situasie vir jou soort berg lyk. So dit is goed, dat wanneer ons in situasies kom, om altyd na die positieve gedeelte te gaan, en begin woord te spreek, oor ons levens en situasies. So dat Jaco nou hier sit met al die labels wat oor hom gespreek is. Maar ek wil julle vir julle sê, en julle weet, ek is een ou wat een baie visuele type persoon is. Nou ons het een keer, toe ek nou jong, denk ek was in standaard 8 gewees, 7 gewees, dit was nog in standaard gewees, graad 9, 8. In elk geval, ek was in een wiskunde klas, en ek denk dis wat ek vrees opgetel het vir wiskunde. Het ek in een meneerse klas gesit en ons het sommetjies gedoen, en ek onthou, hy het oor my skouers kom loer so, en sy asem het verskriklik gestink, en hy het oor my skouers geloer, en hy het na my sommetjies gekyk, en hy het my so een harde klap op my, net so op my blad te gee, en hy het vir my gesê, meneerkie, vir jou klap ek, dat jou neusnanas, ek gaan die mooi woord gebruik, die neusnanas, 7 keer om jou kop swaai. Ek het dit gevisualiseer. Ek het gesien die swaai goed 7 keer om my kop, en van daardie dag af het ek een vrees gehad vir daardie meneer. En ek het een vrees gehad vir wiskunde. Tot vandag toe, ek dank die Here vir calculators. Maar dit is wat gebeur, wanneer een situasie soos daai kom, en mense spreek goed uit. Jy vat het, jy word het, en dit verander jou hele mens. Ek denk, as dit nie vir hom was, kon ek daar goed gedoen het in wiskunde. Dan kon ek daar ook my seun gehelp het, wat nou graad 7 is met sy wiskunde, want ek sukkel met dit. Dit is vrek moeilik. En as gevolg van hom, wat het oor my uitgesprek het, het ek die ding gevat, en dit het my totaal en al geruineer. So ek dink is belangrijk, dat wanneer ons kyk na situasies, en ek wil terug aan nou laasweekse boodskap toe, pas so daarweer gepraat het, en toe hy gesê het, en hy het genoem, dat die vyand sy mag is weggevat van hom af. Hy het werkelijk geen mag. Hy het geen mag. Maar toch sê die Bybel nog steeds, en hy spreek hom aan as in Johannes 8 vers 44, hy sê, die eerste gedeelte sê, jylle is uit die duivel uitgebore,
En jullie wil niet doen wat hij als pa van jullie verwacht. Hij was van die heel begin af een mensenmoordenaar. En dan, hierdie gedeelte is belangrijk. Hij zei, en hij is niet in die waarheid nie, omdat hij waarheid niet in hom is nie. Wanneer hij ook leens verkoop, praat hij volgens zijn innerlijke oortuiging af, omdat hij een leenaar is en ook die vader is ervan. Nou, al mag wat die vijand het, al mag wat Satan het, is om leens te spreek. Dit is al mag wat hij het. En hij gebruikt ons gedagtes, en ek nou sê, ons het, betuig van ons het, het hier die filtreer systeem om, wanneer iemand oor jou te spreek, of iets sê, of jy dink een gedagte, het ons hier die filtreer ding om te sê, dis die waarheid, of is die leen. En hij gebruikt juist die situasie, hij gebruikt juist die woorde, om dit om te draai, voor ons, om dit te glo, die leen te glo. En dit is wat hij probeer het met Jesus, toe hy Jesus in die woestijn gevat het. Hij het die waarheid gevat en hij het hom omgedraai om Jesus uit te vang met het. En so kom hy ook, hy sal dinge in ons levens verdraai. Want hy is een persoon wat waarheid kan hanteer nie. Hy het geen waarheid in hom. Niks. So. Ek het eiers gebring volgens. Hier is eier, een hoender eier, die wat nog nie weet hoe lyk hoe eier nie. Nou hierdie eier is eier. Nou, ek is nie ou wat kan kook nie, ek gaan mooi probeer. Nou, ek het hom oopgebreek, hy bly een eier. Nou as ek hierdie eier vat, en ek gaan gooi hom in een pan, en ek maak roe eier van hom, bly hy nog steeds een eier. Ek kan hom kook in sy dop en al, hy bly een eier. Maar die oomblik as ek hierdie eier vat, en ek vat hom en ek breek hom en ek sit hom by ander bestanddele soos in die koek, ek sit meel en boter en kakao en wat ook al mens nog sit, en ek begin alles meng, dan begin hy sy identiteit verloor. Want dan is hy nie meer eier nie, want hy is nou deel van iets anderste. Hy word nou een chocolate koek of wat ook al. Die oomblik as hy sy identiteit verander, is hy nie meer wie hy is nie. En dit is wat die duivel met ons doen, met ons leens. Jy is een eier vanoggend. Nie rarig nie, maar jy is een eier. Nou, kom hy en hy kom jou met leens en hy meng jou met die wereldse dinge en wereldse situasies en bekommernisse en omgee en alles. Hy meng jou so dat jy jou identiteit verloor in jou situasie. En op die ouwe van die dag is jy nie meer eier nie, want jy is so deel van die wereld. Nou, en dit is wat die duivel wil hê. Hy wil hê ons moet ons identiteit verloor. En hy gaan dinge en situasies bring in ons levens om dit te help aan te wakker of aan groei in jou leven. As jy weet wie jy is, gaan jy bly wie jy is. Brug af van die emmeraal. Mooi vat, as is langer. Daarom net sal ek hou vast onder. Hier is chicken wing. Dit is Ruben sy hen. En sy geef ons goeie eiers. Maar daar was die deel van haar eiers nie. Nou hier is een hoenderkie. Nou hierheen kan ek nou gaan staan en ek kan elke veerkie uitplik. Dat sy kal is. Sy blye hoender. Ek kan gaan en ek kan hierdie hoender opsny en ons kan chicken a la king maak. Maar weet jy wat, dit bly nog steeds 'n hoender. Ons kan braai, met braaibroodjies maak, dit bly 'n hoender. Maak jy saak wat jy doen met hierdie hoender en waar jy insit nie,
die hoofbestanddeel bly 'n hoender. En ek dink as ons daai ding gedagte vat, okay, gaan hom weer gooi. Die hoofbestanddeel in daai ding is 'n hoender. Okay, kyk vir my. Julle kan hulle op pet. Die hoofbestanddeel bly 'n hoender. Maak nie saak om wat se situasie, wat jy doen. As jy hoenderpaai maak, bly dit 'n hoenderpaai. En ek dink dit is wat die Here wil hê in ons lewens. As ons die identiteit van so 'n aard is, maak nie saak om wat se omstandighede die duiwel jou probeer insit nie. Jy bly 'n kind van die Here. Jy staan sterk, jy staan uit, want jy is die hoofbestanddeel. Jy is die hoofpersoon wat die Here aan oor daai situasie of in daai situasie aangestel het. Ek dink baie keer as ons na onsself kyk, as jy 'n keuse kon gemaak het van jou in jou lewe, hier wat jy sit, as ons daai prent wat jare terug was, daai Back to the Future prent, as jy 'n keuse kon gemaak het in jou lewe om 20, 30, 40 jaar terug te gaan, en jy sit by jou jong self, as 'n ou persoon sit jy nou daar by jou jong self, wat se raad sou jy vir jouself gegee het daai tyd? As jy kan nie kan terugdink aan die situasie wat jy in was, wat jy miskien 'n verkeerde keuse gemaak het, of waar 'n onderwyser of iemand jou verkeerd behandel het, as ek dink, as ek myself van daai meneer se klas gesit het, en as ek my oë toegemaak het en ek probeer iets visualiseer, so ek daai hele ding gestop het en gesê stop. Want dan sou ek dalk anders oor wiskunde gevoel het vandag as wat ek daai tyd gevoel het. Maar as jy in daai situasie was, as jy jouself 20, 30, 40 jaar kon terugvat, wat sou jy verander het in jou situasie waar dinge nie reg was nie? Want ek glo dit is so 'n ripple effek, want as jy die voorreg al gehad het om terug te kan gaan om die saad te verander sodat die vrug wat vandag in jou lewe is heel anders is wat jy gedoen het. En ek dink dit is 'n voorreg wat ons het as ons met sousou bediening wat ons het, want dit, ek dink dit is wat sousou doen, vat jou terug na plekke toe waar die leen 'n waarheid geword het in jou lewe, om daai leen uit te haal en dit te vervang met die waarheid. Maar die vraag wat ons onsself kan vra vanoggend, en dit is: hoe kan ek my identiteit behoue kry? Hoe kan ek 'n hoender word of 'n hoender bly? Weet ons het ek wou eintlik 'n spinnetjie gehad het vanoggend. Ons is so rukkie terug het ons 'n spinnetjie gekoop. Sy naam is Kalkoen, wat? Sê weer? Turkey and Chicken. Eagle, Turkey and Eagle. Ja. Daar's 'n game, Turkey and Eagle. Nou die storie van hierdie spinnetjie is, daar was 'n arend gewees. En die arend het as 'n jong babietjie uit sy nes uitgeval en hy het saam met die turkies, of wat se kalkoen, het hy groot geword. So hy het homself gesien as 'n kalkoen vir jare lank. Hy het rondgeloop en hy gemaak saam met die alle kalkoene. En eendag toe sit hulle almal by die waterding en hy drink water saam met die ander kalkoene en hy sien toe maar hy lyk nie dieselfde soos hulle nie. Hy het 'n baie skerp snavel en hulle het goed wat hang nie van hulle gesigte af. As jy so maak 'n klapjie goed hulle self raak en hy lyk net nie soos hulle nie. En toe kom daar 'n uil wat baie wys is en hy sê vir my, hoorie, jy is nie 'n kalkoen nie, jy's 'n arend, jy hoort daar deur bo in die lug. Jy's veronderstel om in die lug rond te sweef en alles te bekyk. En toe kom die arend agter my, dit is wie hy eintlik is. En hy het besef, hy het die, al die tyd 'n leuen gelewe. Nou in hierdie speletjie is daar 'n klomp waarhede en valshede wat 'n mens 'n kaartjie trek, so 'n kalkoen trek kaartjies of jy sê al die negatiewe goed wat jy met iemand kan bedien, of 'n arend kaartjie sal positiewe goed bring op, in as jy die speletjie speel.
En dit is regtig iets wat ek sal aanbeveel vir ouens of gesinne met kinders, om so met die kinders te speel en by die waarheid uit te kom, om te help om identiteit vast te maak. Maar die eerste ding wat ons moet besef vanoggend, en ek dink, as ons op een punt kom wat ons identiteit wil vastmaak in onszelf, is die eerste wat die moet kom, is om te identificeer waar het die dinge verkeerd gegaan. Waar het die leen een waarheid geword? Waar het een persoon een saad in jou leven gesaai, wat pos gevat het, en vandag draai jy die vrug af. Dit is die eerste plek wat ons moet gaan, ons moet teruggaan en kyk, waar het ek een fout begaan? Of waar het mense iets oor my gespreek? En ek dink as die ou nou moet dink, ek dink meeste van die kere, is dit wanneer in baie geval is, in een vrouse swangerskap, het baie verwerping alreeds daar begin plaasvind. Ek onthou, dit was ons hart gewees was om 'n dogtertjie te hê, en ons het 3 stunning seuns. Maar ons het deur 'n fase gegaan van dinge wat ons moes deur gegroei het, wat ons dinge moes vergewe en goed moes reggestel het, as gevolg van die begeerte wat hy gehad het om 'n dogtertjie te hê. En die teleurstelling wat hy gehad het, as hy gaan vir so na haar en is 'n seentjie. So ons het baie deur daai goed gewerk het. So, ek dink baie kinders se punt van die vrug wat hulle dra vandag begin by die moederskoop as gevolg van verwerping. En ek dink ek die ander punt wat 'n ou moet doen is om plaas van jou identiteit of die probleme te identifiseer. Die tweede ding is begin om 'n perspektief te kry vir jouself. Want vir elke leen wat daar oor jou lewe uitgespreek is, is daar 'n waarheid. Omdat die duivel kom en hy vat 'n ding, hy vat die waarheid, hy verdraai hom, jy glo die leen gedeelte. En as jy op 'n punt kan kom wat jy daai leen kan verwerp en die waarheid glo oor wat sê die Here van jou, dan kom 'n ou op 'n punt wat jy die perspektief oor jouself verander. Want jy sien jouself nie meer hoe jy dit sien. Jy kyk nie vir jouself in die spieël. Jy kyk vir jouself deur die woord van die Here. Jy kyk na jouself deur die woord. En dan vra mense, Here, help ons om my leens te identifiseer. Help my om my leens vir U te gee en gee my in ruil van die waarheid. Want as daar een persoon is wat die waarheid oor jou ken, dan is dit jou Skepper. Hy ken al jou ins en outs. Hy is die een wat vir jou sê wie jy is, nie die vyand nie. So ek het 'n paar kaartjies uitgedeel vir oggend en daar is net 'n paar skrifte wat die ou kan lees en kan verklaar. Nou wat vir my baie mooi is oor hierdie skrifte wat die ou verklaar, so 3 weke terug het ek 'n terse gaan petrol gooi by die motorhawe hier by by Spar. En terwyl die ou besig was om petrol te gooi, terse het altyd skrifte wat sy in haar kabel of haar middelboksie hou en wat sy teen haar dashboard by haar stuurwiel plak. En elke dag verklaar sy hierdie goed oor haarself. En die ou keer petrol ingegooi en terwyl hy petrol gooi, het sy oog hierdie vers of die verklaring gevang en hy het vasgenaal daar dat hy klaar het, hy sê vir this word is just for me. En ek kyk toe vir Terse en ek weet Terse is erg oor op woordverklarings en sy sê maar gee dit vir hom. Toe haal ek dit af mooi en ek gee dit vir hom en sy sê na boks haal al die woord uit net so pak. En sy gee alles vir hom, hy is so dankbaar wees. Maar daai woord wat hy daar gelees het, was asof dit vir hom bedoel was, wat die Here vir hom iets gesê het. 'N woordverklaring, en as 'n ou 'n woordverklaring het, of kry soos wat hy het gekry, beteken dit, daar was iewers 'n leen, en hierdie ding het vir hom 'n waarheid geword, en hy het dit gevat. En so, dit wat ek wil sê, hierdie woordverklarings wat ek vanoggend uitgedeel het, is woordverklarings wat jy moet op 'n plek sit, en dit oor jou lewe spreek, elke liewe dag. Oor jou situasies, oor jou identiteit, jou finansies, jou verhoudinge, jou sekerheid en jou selfvertroue. En dan die derde belangrike punt is, begin om die woord te verklaar oor jou lewe. Want hoe meer jy dit verklaar, hoe word dit 'n werklikheid vir jouself. Jy begin dit glo. En die oomblik as jy dit glo, beteken dat jy die leuen verwerp en jy die waarheid joune gemaak.
Jacques, nou kan jy weer kom, want het ek vir jou goeie woord gee. Nou, verklarings wat oor jou lewe plaat, dus Jacques, nou vanoggend, oké, wat doen jy aan jouself? Dis goed, jy is een gesalfde van Here. As daar ook soos die wat nou wat met Jacques gebeur het, wat mense goed oor hom uitgespreek het, en Jacques het geglo, en dis ook om, dit gaan met Jacques soos dat gaan met Jacques, want Jacques het die goed syne gemaakt. Maar nou kom Jacques op een punt wat hy besef, maar dit wat ek altijd vir myself geglo het, is die werk is nie. En Jacques kom en hy kry in die woord, en in die woord het die Here vir hom dinge oopgemaak, en hy begin dinge oor sy lewe spreek. En die eerste ding wat hy oor homself spreek is, niks kan my van die liefde van die Here afskei nie, sal nie daar afval nie. Niks kan my ooit van die liefde van die Here afskei nie, nooit. En dan die verder, en ek is geliefd, so ek kan lief wees vir ander, want ek weet God is lief vir my. En diezelfde manier die Here vir my lief is, so kan ek lief wees vir ander. As ons het weet, ons is geliefd, is 50% van ons probleme opgelos. Want ek dink baie van ons sit op een plek wat ons nie geliefd voel. Ek is nie meer beskaamd vir die evangelie van die Here nie. Maak jy saak waar ek gaan nie, ek sal bereid wees om die evangelie van die Here te verkondig. Of het nou by die werksplek is, of het by Barberspan is, of het by Spar is, dit maak die saak nie. Ek is reg om die woord van die Here te verkondig, want ek het geen skaamte vir die woord van die Here nie. Hier is een baie moeilike een. Dit is reg, voel hy siekspek. Ek sal die Here aanbid in elke moeilike omstandighede wat ek in is. Ons is geneig om altyd die Here te bevraagteken. Ons is geneig om in as en sak en as te gaan sit en te salk oor as ons in situasies kom. Maar as ek bereid is om in elke situasie die Here te aanbid, want hy het sy lewe in die ergste situasie wat hy ooit in was, het hy sy lewe vir my gegee. Dan gaan jy agterkom, jou situasie, jy raak groter en jou berg raak kleiner. En een belangrike punt ook, ek is meer as genoeg, want ek is een kind van die Here. As jy net glo, jy is een kind van die Here, is jy meer as genoeg. Dit gaan nie oor om mense te gelukkig te maak, dit gaan nie oor om die bure gelukkig te maak, of as die buurman een mooi kar het, dan moet ek nog een mooier kar hê. Ons bepaling moet wees om God gelukkig te hou. En as ons daarby ingestel is om die Here gelukkig te maak, gaan ons as persone gelukkig wees. Dankie. So, ek wil afsluit met hierdie gedagte. En dit is een gedagte wat ek dink dat elkeen van ons wat hier sit, net moet bewus wees van. En dis dat, vra jouself uit vraag, wie is ek? Dink een bykie as iemand na jou toe moet kom en vraag, wie is jy? Wat sy jou antwoord? Hoe sy jou antwoord? Ons kan baie huilie huilie wees en sê, ek is een kind van die Here. Maar, dit is moeilik om dit in die wereld te gaan verklaar, ek is een kind van die Here, as ek nie lewe soos iemand wat in die lig is nie. Dan God is een God van waarheid, en God is daar net waarheid. En as ons glo wat God vir ons sê, het ons net die waarheid ontvang. Verwerp die dinge wat die vijand voor jou lewe gespreek het. Gee dit terug aan hom en ontvang dit wat die Here geoggend vir elkeen van julle bedoel. En dan gaan julle weet wie julle is in Christus. Kom ons maak ons oor toe. Vader, net soos ons hier sit, en ek sit myself in die selfde posiesie,
weet ek dat baie van ons het situasies wat ons sukkel om uit ons gedagtes uit te kry of om ons lewens uit te kry of selfs net om die vrug in ons lewens te verander. Vanoggend is dit my begeerte, Here, dat ons sal teruggaan na die plek toe waar daar verkeerde dinge in ons lewens gesaai is, verkeerde saad, negatiewe saad gesaai is, en Vader, vanoggend kom ons maak hy besluit van hy kees, ons sê, Here, ons vat hierdie saad en ons gee dit terug vir u. Maak jy saak wat die omstandighede nie, maak jy saak wat mense gesê het nie, maar vanoggend vat dit wat die Here, wat die Here vir jou wys, dit wat die Heilige Gees vir jou wys in jou lewe, vat dit en gee dit terug vir die Here. En sê, Here, this is not my burden to carry. En ontvang dit wat die Here vanoggend vir jou wil gee. Want ek kan julle waarborg dat wanneer jy dit gedoen het, gaan die vrug van jou lewe wat vandag swaar in jou lewe hang, gaan verander. En Vader, vanoggend wil ons net kom en ons vra, Here, dat U elkeen sal seën. Vader, dat U deur hierdie tyd, hierdie volgende week met hulle sal werk, en Vader, dat ons onsself, ons lewens, ons harte sal ondersoek, en miskien is ons ook van die mense wat negatieve saad uitgespreek het, om Vader op 'n plek te kom en sê, Here, ons trek elke woord terug, ons seën die mense met wie ons negatieve goed oorgespreek het. Want Vader, dit is soos wat U woord sê, dit wat ons saai, dit sal ons maai. En daarom wil ons net positiviteit saai, Here, ons wil liefde saai, ons wil U goedheid saai, ons wil U lig in hierdie wêreld insaai. En ons ontvang vanoggend dit wat U vir ons wil gee, dit wat U wil doen in ons lewens, in Jesus naam. En soos ons ook nou vandag vanoggend, Here, vra dat U saam met elkeen van ons sal wees, die vakansie wat nou voorlê, mense wat weggaan, beskerm hulle, Here, op die pad, en bring elkeen van ons weer veilig terug. En ons vra dit in Jesus naam. Amen. Amen. Baie dankie, en mag elkeen van julle 'n goeie en 'n geseënde week hê. En dan sien ons julle almal weer volgende week.